Alle my maatjies, dis heeft my so lekker om nog een les met julle te deel. Vandaag gaan ons sagmoedigheid doen. Maar voordat ons enig iets begin, kom ons sluit gou die oë. Hemelse Vader, gaan asseblief saam met ons waar ons hierdie les vandag doen, Papa Vader, oor sagmoedigheid. Mag Papa saam met ons elkeen wees, ons elkeen se harte mooi oopmaak, sodat ons die boodskap kan ontvang wat U wil hê ons moet hoor, Papa Vader. Ek bid dit in U groot en heilige naam alleen. Amen. Dis my maatjies, ek is so opgewonde oor vandag se les. Sagmoedigheid. Dit was my eerste baie moeilike een om te kry, maar weet julle, dit is eintlik so mooi. Sagmoedigheid is een van, ek denk, een van die mooiste eienskappe wat daar is. Namens liefde, ek is baie mal oor liefde, maar ek denk sagmoedigheid is net so baie mooi een. So maatjies, kom ons begin. Almal van julle ken seker daai speletjie van rooi liggie, groen liggie, stop. Julle weet mos, as die rooi liggie is, moet jy stop. As er die groen liggie is, kan jy voluit gaan. En as er die oranje liggie is, dan moet jy bietjie stadiger gaan. Jy weet, moet jy twyfel, dink, besluit daaroor. So as ek geef julle elkeen so 3 minute om daai speletjie te speel van rooi liggie, groen liggie, stop. So 1, 2, 3. Wag eens julle. Groen. Oranje. Rooi. Groen. Rooi. Groen. Rooi. Groen. Oranje. Rooi, stop. Groen. Rooi. Oranje. Groen. Rooi. Let's sing big and strong together. Keep it. Ek het 'n groot deel van Jesus se sagmoedigheid geleer toe hy gekruisig was. Onthou, hulle het met hom gespot, hulle het hom geslaan, hulle het hom gespoeg. En die ergste van alles is, hulle het self spykers in sy hande en sy voete gekap, my maats. Dit moes baie seer gewees het. As ek myself net by ongeluk met 'n hamertjie raak kap op my vinger, is dit al klaar vir my vreeslik erg. Ek wil eintlik huil en skree en net hartseer wees. Maar weet julle maats, hy was seker hartseer, maar hy was so sagmoedig teenoor hulle, die Here gevra om hulle te vergeef, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hoe groot is dit? Ek dink Jesus is so met ons ook, hy sien partykeer, onthou ons is nie volmaak nie, hy sien as ons verkeerde dinge doen, en hy is so sagmoedig teenoor ons met daardie dinge. Hy het 'n sagte hart, en so met ons harte ook sag wees, vir die mense om ons, ons maatjies, ons vriende, mama, papa, ouma, oupa. Ons kan mekaar daar partykeer bietjie verkeerd opvryf,
en dalk dinge sê uit woede uit, maar dan wil ek hê ons moet ons liggies onthou. Daai rooi liggie, groen liggie en oranje liggie. Ons moet eerder nie net dadelijk met die groen liggie gaan en net sê, jy is so alkrag, jy dink jy wat jy doen nie. Ons moet eerder versigtig wees, die oranje liggie. Mooi dink oor ons en dan kan ons ons groen liggie gebruik en ons kan praat en ons kan sê, ek is regtig jammer, jy voel so, maar ek weet ek is goed genoeg. Ons moet het op een sachte manier hanteer, ons moet het mooi hanteer. Ons moet die Heere vra om vir ons te help met sagmoedigheid, dat ons het op een goeie manier kan hanteer. Ons moet nie woedend wees nie, ons moet sacht teenoor mense wees, ons moet hulle mooi behandel, ons moet respek hê vir hulle. So maatjies, dit is wat ek besef van die Heere, hoeveel sagmoedigheid het, en ek denk, dit is hoekom sagmoedigheid so 'n belangrike vrug van die gees is, want dit is belangrik om sagmoedig te wees met die mense om ons. Ons wil nie mense seermaak vir wie ons baie lief is nie, ons wil eerder sagmoedig teenoor hom wees. So as iemand dalk iets verkeerd doen, of jy voel jy word dalk onregverdig behandel, of hoe kon ons mag voel, maatjies, mag ons eerder sagmoedig wees. Kom ons bid vir die mense, ons bid en ons vra die Here om ons sagmoedigheid te gee, en so ook vir die mense sagmoedigheid te gee. Want dit is wat daarom een groot ding om te hê, maatjies, en ek denk dit is definitief een van die vrugte van die gees wat ons moet oefen, en ons moet haar daan oefen, want ons, dit kan partykeer moeilik wees, ons gaan net met ons groen liggie, ons is nie besig met ons oranje liggie, waar ons eers oor die hele saak dink, en dan eers reageer nie. Ons gaan net, ons sê dalk ook net goeders terug, om hulle ook net seer te maak, en ek denk, ons moet versigtig wees om dit te doen. Ons moet totaal en al gefokus wees op die Here, ons hart terug op die Here, en dit wat hy vir ons hier binnen ons gesit het, die Heilige Gees, ons moet die Heilige Gees vir ons te help. So ons sagmoedigheid moet net uitkom, en ons moet die Here bid en vra dat hy ons elke keer sal help met sagmoedigheid, en dat sagmoedigheid deel word van ons lewe. Onthou maat, hoe meer ons oefen om iets te doen, hoe meer gaan ons het reg kry. So as ons oefen om sagmoedigheid elke dag in ons lewe toe te pas, gaan ons het reg kry. En kom, ek vertel vir julle 'n geheimpie. As julle goed in mense gaan soek, die mooie mense, gaan sagmoedigheid vanself vir julle baie makliker wees. En ons moet die Here vra ons daarmee te help. Want onthou, hy wil ons met die vrug van die gees uitleef en beleef. So maatjies, kom ons weer sagmoedig teenoor mense. Ek wil gaan vir julle 'n stukkie lees in Markus 5 vers 5. Sê dit. Gelukkig is die wat, ag ekskuus maatjies, in Matteus 5 vers 5 sê dit. Gelukkig is die wat sag van hart is, want die nuwe aarde sal hulle erfporsie wees. Gelukkig is die wat sag is. Gelukkig is die wat sagmoedig is, my maatjies. Ons moet goed wees vir ander. Ons moet respek hê vir ander mense. Onthou wat sê hulle van, jy moet nie aan ander doen wat jy in jou geself gedoen wil hê nie. Wees goed met ander en hulle gaan goed wees met jou. Ons moet sagmoedigheid toepas. En weet julle, julle weet mos daai stukkie van, ons lees dit in Lukas 6, vers 29, daai deel wat hulle vir jou sê, as iemand jou op die wang klap, draai ook die ander wang. As iemand jou bokkleed vra, bied dan ook jou onderkleed aan. Kom ons weer sagmoedig, kom ons wees daar vir ander mense, en kom ons bid vir mense, en ons bid vir Here vir sagmoedigheid. Asseblief my maatjies, ons moet daar wees vir mense, en ons moet die vrug van die gees voluit lewe. So kom ons weer sagmoedig vir ander mense. Kom ons bid gou saam. Dankie, Papa Vader, dat ons vandag weer eens hierdie boodskap kon hoor van sagmoedigheid, Papa Vader. Dankie dat dit vrug van die gees is, Papa. Dankie dat ons dit kan uitleef. Mag Papa Vader elkeen van ons help om sagmoedigheid uit te leef, dat Papa dit hier binnen ons sal kweek, dat net van nature vanself sal kom, Papa Vader. Dankie vir die liefde oor ons en dankie vir al hierdie wysheid, Papa Vader. Dankie dat Papa ons so mooi oplei en ons leer van al hierdie dinge. Ek bid nie hierdie dinge, maar ek het ooit kan verdien nie, Papa. Ek bid dit in u groot en heilige naam alleenlik. Amen. Dis my maatjies, hierdie les was vir my baie na my hart, dit het vir my weer nuwe deure oopgemaak. Ek wil net so baie vir mense doen en net daar wees vir hulle, en ek wil daar wees vir julle, en ek wil hê julle moet sagmoedig wees, en ek weet ons kan sagmoedig wees mekaar. So ek vra julle nou, wees soet, liefies en sagmoedig, my maatjies. Kom ons wees sagmoedig. Ons is daar vir mense. Ons wil hulle die goeie in hulle laat uitbring en hulle net goed laat doen. Ek is lief vir julle. Wees soet en liefies. En baie sagmoed. Baie julle. Tata!